Wat 'n wonderlike geleentheid om by Val Boeredag 2024 te wees. Ek dink dit is vir Jupidex 'n groot voorreg om hand aan hand met die boer te stap vandag, om te sien wat hulle ervaar in die veld, hoe dinge gaan. Ons weet dit is baie wisselvallig in die mark vandag. En ons wil seker maak dat ons die ondersteuning bied vir die boere wat hulle nodig het en wat hulle verdien. Jupidex het ook, soos wat hulle deur die loop gaan, besef dat daar 'n benodigdheid is finansiering. Ons werk ook saam met Wesbank om seker te maak dat ons die boere kan dien. Naverkope is in plek, parte is in plek, heelgoedere is in plek. Ons wil seker maak dat ons daar is vir die boer deur die hele loop, nie net die begin nie, sodat hy gelukkig is op die einde van die dag. Goeiedag, my naam is ZW Nichols, segment lead by Jupidex. Ons is baie bly om vandag deel te wees van die Val Boeredag met ons Kavernand reeks implemente. Met die droë kondisies en die harde grond het die implemente vandag baie goed gevaar. Dit was lekker om te sien dat die implemente bietjie in harde grond ook kan werk. Wat ons vandag hier gebring het, is die Enduro Pro 5 meter stubble cultivator, dan het ons ons 13 tand CLG ripper en ons ook die nuwe Kverneland Exacta TL strooier het ons vandag hier om demonstrasies mee te doen. Dit is belangrik vir Jupidex om hier te wees by boeredae soos Val Boeredag, om vir die boere te wys ons produkte is ook daar buite en om topklas implemente vir die boere te wys. Boere moet Jupidex implemente oorweeg om aan te skaf vir hulle boerdery, omdat dit topkwaliteit produkte is en ons is altyd daar vir ondersteuning in die veld. Goeiemôre, ek is Wessel Pretorius, onderdeelbestuurder by Jupidex Suid-Afrika. Wat vir ons lekker is om saam met die verkoopspan te wees, wat ons net bietjie vir die manne vertel, ons doen regte egte onderdele, ons doen nie die vervangingswaarde onderdele nie. Ons doen verskeie produkte, ons doen nog die ou Kverneland reeks, die Tarap, en ons doen die Rau en al daai reekse kry jy nog onderdele uit Europa uit. En wat nou by ons bygevoeg het, het ons die Calignani bale reeks bygekry, wat ons oorgevat het, wat Kverneland in Europa doen, wat hulle nou vir ons ook gegee het. So asseblief, besoek ons naaste handelaar, het sy 'n onderdele tak of 'n handelstak, hulle gaan jou kan assisteer met onderdele. Goeiedag julle, my naam is Christopher Loubser en ek is die verkoopsbestuurder vir Suid-Afrika en ek wil vandag net weer vir julle vertel rondom naverkoopediens en hoe belangrik dit vir ons is. Op die einde van die dag, die kliënt, die boer, is vir ons die belangrikste. Dis waaroor ons besigheid gaan en daarvoor naverkoopediens is seker een van die belangrikste dele daarvan. Dis hoekom vir ons is dit baie streng, ons moet seker maak dat van verkoopsmanne, tegniese manne, partemanne, almal die tegniese opleiding, die verkoopsopleiding deurkry en natuurlik dat ons dit deurdra en daai kennis deel met ons handelaars en seker maak ons handelaars is op 'n plek waar hulle ook die kliënte kan help. En dan natuurlik, as daar 'n foutjie kom, ons werk tog met eisters, is dit belangrik vir al daai mense om bymekaar te kom en seker te maak dat ons so gou as moontlik by ons kliënte uitkom, dat ons so vinnig as moontlik hulle probleme vir hulle oplos en aangaan. Want op die einde weet ons tyd is geld en dit is nie 'n ding wat ons vandag het om te mors nie. So ons is baie streng op en natuurlik die waarborg is daarna van die fabriek se kant af vir ons om ons te help om natuurlik dit deur te dra na die kliënte toe. Ons het 'n standaard 12 maand waarborg reg deur die reeks, behalwe vir Kverneland. Kverneland natuurlik is vir 24 maand waarborg wat weer eens net uit en uit wys hoe erg is hulle op hulle kwaliteit en natuurlik die strengte wat hulle agter hulle produk aansit.